Dan as ons aangaan, ons gaan gou vinnig na hierdie driehoeke kyk. So as ons kyk na hierdie driehoek en ons het 'n verskillende driehoeke, hoe identifiseer ons die sye? So hierso is as ons kyk na hierdie een, hierso is jou theta, daar's die hoek. So die een wat langsom of teen hom is, word die aangrensend of die x genoem. En dan die een wat oorkant hom is, word jou y genoem. En dan wat teenoorstaande is, so teenoorstaande van die hoek, en dan die r word altyd aangedui as die een wat oorkant die 90 grade hoek is. Julle sal sien hier is die 90 grade hoek en oorkant die 90 grade hoek kry jy altyd jou r. So dis nogal belangrik om dit te weet. Dan as ons kyk na die volgende voorbeeld, julle sal sien hierso, die een waarmee ek altyd wat ons eers gaan doen, ons kry eers die aangrensend. So julle sal sien wat een wat teen hom is hierdie eenetjie hierso. So daai een word jou x genoem. En dan die een wat oorkant hom is, oorkant die hoek is, daarso, as kyk oorkant die hoek, word jou y genoem. En dan die een wat oorkant die 90 grade hoek is, word jou r genoem. So hy is oorkant die 90 grade, daai word jou r genoem. En so ook vir elkeen van die volgende twee. So daar is theta, die aangrensend, dis die x, die teenoorstaande is die y, en die een oorkant die 90 grade is die skuins. En laaste en daar is jou theta, die een wat langsom is, word jou x genoem, of aangrensend is, of liggend. En dan die een oorkant die hoek is jou y, en die een oorkant die 90 grade hoek word die r genoem. Okay. As ons kyk na hierdie volgende voorbeeld, ons sien hierdie driehoek, en hulle vra vir jou om sin A te kry. Nou, sien jy, daar's geen Griekse letter in hierdie spesifieke voorbeeld nie. So wat ek dan gaan doen is, sin A beteken ek werk van hoek A, so daar's my hoek. So die eerste ding wat ek gaan identifiseer is, ek gaan my x, my y en my r identifiseer in my driehoek. So eerste ding wat ek moet doen, oorkant die 90 grade hoek is altyd my r, so dis altyd die maklikste om hom te identifiseer. So r is altyd oorkant die 90 grade hoek, so daai r is daar. Dan, omdat ek sin A soek, van sin A, die een wat teen of aan hom is, word die aangrensend genoem, en dit word met 'n x aangedui. So daar is my x, en dan die een oorkant die hoek van waaraf ek werk, word my y genoem. So, daai word my y genoem. So wanneer hulle my vra, kry sin A, dan sin A is y op r, en dan kan ek spesifiek sien, y is 4 en r is 5. En as hulle vra vir my cos A, dan werk van hoek A, cos is x op r, so dit sal beteken dis x wat 3 is op r wat 5 is. En dan tan is weer y op x, so dit beteken dit gaan 4 op 3 wees. Maar nou vra hulle vir my nog 'n vraag by hierdie. So ek gaan gou vinnig daai uitvee. Nou vra hulle vir my werk van hoek C. So nou vra hulle vir my wat is sin C? Nou voor ek kan begin, hierso C, ek werk nou van C. Wanneer hulle sê sin C, werk ek van hoek C. So die eerste ding wat ek moet doen, ek identifiseer weer my r of my skynsy, en dis altyd oorkant die 90 grade hoek. So daai r is maklik om te identifiseer. Dan van C af, die een wat teen aan hom is of aan hom is, nee, word my x genoem. So nou sien julle daai x nou in plaas van 3 is dit nou x nou die 4. En die een wat oorkant C is, word die y genoem vir sin C. So daai een word dan my y genoem. So nou kyk ek en ek sien die eerste vraag is, wat is sin C? So sin C is y op r, so dit gaan 3 op 5 wees. Cos C, so ek werk van hoek C. Julle sal sien, daai letter na die sin of na die cos, dit stel my van waaraf ek werk die hoek voor. So dit gaan wees, cos C is x op r, wat beteken dit gaan wees 4 op, dit gaan 4 op 5, daar is 'n fout daai, vra om verskoning, daai moet eintlik 'n 4 wees, nee, so daai moet eintlik 'n 4 op 5 wees. So daai gaan 4 op 5 wees. En dan tan C gaan y op x wees, wat gaan wees 3 op 4, so dit gaan dit.
So, as ons aangaan, dan sien ons die volgende. Hierso is 'n voorbeeld, as ons kyk na hierdie, hier is 'n driehoek en daar's alfa. So dan kan ons dan sien daar's 'n 3, 4, 5 en 'n okay. Die eerste wat ons kan doen is ons moet kan sê sin alfa. So daai, ons kyk gaan identifiseer gou vinnig. Hierdie daai 3 word mos nou jou x genoem want hy is teenoor, so daai word jou x genoem. Hierdie een wat oorkant hom is, oorkant die hoek is, dit word nou weer jou wat genoem? Jou y genoem, ja. En dan die een wat oorkant die 90 grade hoek is, word jou r genoem. So daai oorkant die 90 grade hoek word jou r genoem. So, sin, as jy onthou wat sin is mos nou weer teenoor, y op r, so dis y op r. So dan sal jy sien y is 4 en r is 5. Dan as ons kyk na cos is wat nou weer? Cos is x op r, so dit moet 3 op 5 wees. En dan as ons kyk na tan is nou weer y op x, so dit sal vir jou 4 op 3 gee. Cot is die teenoorgestelde van tan, so dit is mos nou weer x op y, so dit sal 3 op 4 wees. Dan as kyk na sec is die teenoorgestelde van cos, so waar cos x op r is dit r op x, so dit sal 5 op 3 wees. En dan cosec is die teenoorgestelde van sin, so in plaas van y op r is dit r op y, so r sal jy sien is 5, y is 4, so dit is 5 op 4. Nou sal jy sien, wat volgende gebeur, is daar's 'n beta. Nou wat ek nou gaan moet doen is nogal belangrik, ek gaan ongelukkig hierdie moet uitvee, en nou gaan ek die sye van vooraf klassifiseer van beta se perspektief af. So as ek kyk van beta, die een wat teenoor beta is, of aangrensend aan beta is daai 4. Dis daai 4, daai gaan my x wees vir beta. Dan vir beta spesifiek, die een wat oorkant hom is, word my y genoem, en dit gaan daai 3 wees, so daai gaan my 3 wees. En dan die een oorkant die 90 grade hoek, daai die een oorkant die 90 grade hoek, gaan my r wees. So nou, sal jy sien, lyk dit so klein bietjie anders, daar's r, ekskuus, hy het nou wel vasgehak. So, daai is 'n r, as ons kyk na daai, nee. So, van daai perspektief af, as ek kyk na die eerste vraag, sin beta, so nou, sal jy sien, sin beta is anders as sin alfa, ek kyk nou van die hoek beta af. As ek van beta af kyk, sin is mos nou weer y op r, so dit in daai geval sal 3 op 5 wees. Dan as ek kyk na cos beta, so van beta af, sal jy sien cos is x op r, so dit sal 4 op 5 wees. Dan as ek kyk na tan beta, tan is y op x, so dit sal 3 op 4 wees. Dan cot is die teenoorgestelde van tan, so dis x op y, so dis 4 op 3. Sec is die teenoorgestelde van cos, so dit sal 5 op 4 wees. En cosec is die teenoorgestelde van sin, so dit sal 5 op 3 wees. So daar is daai vraag. So belangrik, sin alfa is gelyk aan 4 op 5 en ons moet onthou dat sin alfa is een term, so jy kan nie net sin op sy eie skryf nie, sin alfa word as een ding beskou. En ons kan nie sin en die alfa teken skei nie, en dis ook belangrik om te besef dat sin van die hoek is 'n verhouding, dit wil altyd 'n verhouding. Nou as ek aangaan, hierso is nog 'n paar voorbeelde, so kom ons kyk gou vinnig hierso. Die eerste ding wat ek doen, wanneer ek hierdie vraag beantwoord, is ek hou daarvan om eers, hier is my skets, nou vra hulle vir my volgende trigonometriese verhouding. So die eerste vraag is sin van daardie simbool. So nou wat ek eers gaan doen vir myself, wanneer ek so by so 'n vraag kom, is ek gaan eers gaan identifiseer, wat is my x, wat is my y, wat is my r. So as ek kyk, hier is my hoek, en van daai hoek uit, die een wat teenoor hom raak, word my aangrensend genoem, en dit word my x, met 'n x aangedui, so daai is x.
Nou, toe ek op skool was, het ek verskriklik gesukkel met die konsep van hoe weet ek dat die 6x is en die vierkantswortel 61 nie die x is nie. Nou, wat ek altyd vir myself eers gaan doen het, is ek het altyd eers gaan sê die hoek oorkant die 90 grade of die sy oorkant die 90 grade gaan altyd my R wees. So ek weet onmiddellik daai is R. So die een wat oorbly van daai twee moet my X wees. So dit het my baie gehelp toe ek net besef dat R is altyd oorkant die 90 grade hoek. Ons gaan nou by R kom op die tekening. Dan as ons kyk na die y is altyd teenoorstaande. So hierso is my hoek, daar is my hoek theta en teenoorstaande van die hoek daar kry ek my y. So nou wanneer ek hierdie vraag van sin hoek is gelyk aan iets, gaan kyk ek eers wat is sin, die verhoudingssin is mos nou weer y op r. So dan kan ek dit skryf as 5 op vierkantswortel 61. Dan as ek kyk na kos van die hoek, dan gaan doen ek eers en ek gaan kyk en ek sien kos is nou weer x op r. So as ek dit gaan doen, is dit belangrik om te besef dit gaan 6 op vierkantswortel 61 wees. Dan van die hoek is mos nou weer y op x, so dit is 5 op 6. En kot is die teenoorgestelde van tan, so dit gaan 6 op 5 wees. Sek is die teenoorgestelde van kos, so dit sal vierkantswortel 61 op 6 wees. En cosec is die teenoorgestelde van sin, wat sin is ons y op r, so hierdie is nou r op y, so dan kan ons dit skryf as vierkantswortel 61 op 5. Nou, ewe skielik kry ek 'n lambda of 'n ander hoekteken, dan sal jy sien vir hulle sin lambda. Nou gaan ek van voor af begin, ek gaan nou hierdie sye weer oorklassifiseer. So nou gaan ek weer en ek gaan begin, en ek gaan sê, okay, hierso is lambda. Die eerste ding wat ek gaan doen, ek gaan die skynsy, die r identifiseer. So die r is altyd oorkant die 90 grade hoek, so daai een weet ek is r. Ok, dan die een wat aangrensend is aan daai een, aan die hoek, hierso is my hoek, ek werk nou met die hoek lambda, ek werk met daai hoek, so die een wat aangrensend teen hom is, wat die x gaan wees, is daai 5. So nou hierso, daai gaan geskryf word as x, ekskuus my slegte skrif. Dan as ons kyk na die lambda, die een wat oorkant die lambda is, word my y genoem, so daai 6 word my y genoem. So nou, van daar af gaan ek gou vinnig dit klasseer. So sin is y op r, so in die geval is dit 6 op vierkantswortel 61. Kos is x op r, so dis 5 op vierkantswortel 61. Tan is y op x, so dit gaan vir my 6 op 5 gee. Kot is die teenoorgestelde, sek is die teenoorgestelde en cosec is die teenoorgestelde. So julle moet nou daai probeer. As julle gevra het, laat weet my asseblief. So julle moet asseblief die volgende probeer. Oefening 1, bladsy 82, nommer 1 en oefening 5, bladsy 89, nommer 1 en nommer 2. En onthou, 'n trigonometriese verhouding is 'n numeriese waarde en nie 'n hoek nie. So moenie vir my grade gaan skryf nie. Jou finale antwoord, soos van sin van 'n hoek, gaan 'n breek wees. Dit gaan 'n verhouding wees en nie 'n hoek nie.